Goeiemôre vriende in ons Here Jesus Christus. Welkom by ons oggendoordenking van Uit die Woord Digitaal. In hierdie pragtige oggend kan ek en jy stil word rondom die Here se woord om na sy wil vir ons lewe te luister. Mag die Here deur sy Heilige Gees vanoggend se boodskap in jou hart en in jou lewe bevestig. Ek is Dominee Adrian Swart. Ons skriflesing kom vanmôre uit Psalm 29. 'n Psalm van Dawid. Prys die Here, julle hemelinge. Prys die Here om sy eer en mag. Prys die Here om die eer van sy naam. Buig voor die Here by sy heilige verskyning. Die stem van die Here weerklink oor die waters. Dit is die magtige God wat die weer laat dreun. Die Here self is op die groot waters. Die stem van die Here is magtig. Die stem van die Here is vol majesteit. Die Here gee krag aan sy volk. Die Here seën sy volk met oorvloed. Net tot sover. Broeder en suster, Dawid is in absolute verwondering oor die almag van die lewende God van hemel en aarde. Hy roep alle hemelinge en alle mense op om die Here te loof en te prys en alle eer aan hom alleen te bring. Wanneer die Here verskyn, dreun die aarde. Wanneer sy stem weer klink, sidder die mense. Ek en jy moet nooit die Here se almag onderskat nie. Ons mag ook nooit toelaat dat sy eer weggeneem word nie. Hy is die lewende God van hemel en aarde. Hy is die enigste ware God, die Skepper God, Vader, Seun en Heilige Gees. En alle mense moet vir hom ontzag hê. Ja, ons moet weet dat hy heilig is en dat dit vir ons 'n groot voorreg is om sy kinders te wees en tyd in sy teenwoordigheid te spandeer. Wanneer ek en jy in nederigheid en eerbied voor hom neerbuig, kom ons met die regte hartsgesindheid na hom toe. En as ons so optree dat die naam van die Here geëer kan word in ons lewe, dan gee die Here aan ons krag, sê Dawid in die laaste vers van Psalm 29. Die Here seën ook sy volk met oorvloed. Kom ek en jy vertrou vandag ons lewe aan die lewende God toe. Ons bring aan hom die eer, die majesteit, en ons maak sy naam groot omdat hy heilig is en omdat hy met ons sondaar mense bemoeienis maak. Kom ons wees diensbaar aan hom alleen en kom ons vra hom dat hy ons krag sal gee om sy naam waardig te kan uitleef in hierdie wêreld. En dan sal die Here ons as sy kinders ryklik seën. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat ons vanmôre in diepe nederigheid voor U kan neerbuig en U naam kan grootmaak. Ons wil saam met Dawid U ook loof en prys en alle lof en eer aan U bring, want U is heilig. U is die enigste ware God. U is dit waardig. Dankie dat U met ons klein sondaar nietige mensies bemoeienis maak en dat ons soveel wonderlike seëninge elke dag uit U hand kan ontvang. Bevestig U woord vandag in ons harte. Laat ons U met heiligheid nader en laat ons alle lof en eer aan U gee omdat U dit waardig is. Seën vir ons hierdie mooi dag en vul ons harte met U vrede. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Vriende, baie dankie. Mag jy 'n geseënde dag hê.